Nachtvisie toestellen raak al meer gewild in Suid-Afrika, want die tyd wat ons vandag lewe, so ek sê dit super dik, jou lewe op die einde van dag kan red. Nachtvisie werk basis op twee verskillende maniere. Eerstens is daar beeldintensificering. Dit neem bestaande omgevingslig, soos bijvoorbeeld maanlig of sterlig, en versterk dit deur middel van elektriese en chemiese prosesse. Dit is wat die Night Vision Deluxe doen. Dan is daar thermiese beelding, wat die infrarooi energie vang, wat deur mense en voorwerpe uitgestraal word. Wat ek baie van hou van die hands-free Deluxe te gebruik is, hy kom met 'n kopband uit, jy trek hom op jou kop, en al twee hande is vry om te gebruik. Dit beteken is dat as daar onmiddellik 'n nood gebeur, kan jou handwapen uithaal, al twee hande gebruik en jou handwapen korrek hanteer. Aan 'n nagvisie toestel aan die buitenkant, moet jy met een hand gebruik vir jou een oog om na iets te kyk. Wat ook baie nice is van hom is dat hy kom met 'n manual focus wiel uit. Die wielietjie draai na links of na regs om items waarna jy kyk in focus te kry. Die Deluxe kom uit met 'n 3x optiese lens en 'n 2x digitale zoom. Jy kan foto's neem, jy kan video neem en hy het 7 intensiteitsvlakke wat jy kan stel. Wat hierdie produk uniek maak vir my is, digitale nagvisie, elektroniese soekvinder, hy het 'n f1.4 groot lensopening, 'n IR LED, visuele afstand tot 182 meter in die nag, en visuele afstand tot 402 meter in die dag, batterij lewe tot en met 8 uur in die dag en 5 uur in die nag, herlaaibare batterijen ook, perfect vir jagtkamp, sekuriteit of net vir observasie. Hierdie hands-free Night Vision Deluxe is vir my 'n goeie produk. Word van 'n goeie plastiese materiaal gemaak, dat het nie so swaar weeg soos 'n baksteen, dat jy sulke dik nekspiere ontwikkel op die einde van die dag nie. Ek het nou die aand, was ek baie onrustig met my hond my hele aand gepla. Ek het uitgegaan, kyk wat die honde so ontstel, en ek kon fisies niks sien nie. Ek het die Night Vision Deluxe opgesit, en nou ongeveer 120 meter ver van my af, het ek 'n oogie observeer wat in die middel van die gras lê. Nou die gras was redelik lank. En ek kon nie uitmaak of het iets, of het dit, of het ding was nie. Maar die oog het al hoe nader aan my gekom, en hier op omtrent 100 meter kon ek duidelik sien, dis 'n vlak haas op pad na my kant toe. Kyk na die volgende videosnitte, ek gaan nou vir jou wys, wat die verskil is om die nag deur hom te kyk, teenoor jou fisiese oogbeeld. My so die laks van aanskaf, want ek wil my ongenooide gaste wat in die middel van die nag van my kom kuier, eerst raak sien, voordat hulle my raak sien. National Cartridge is die invoerder van hierdie product. Ek stel voor, skakel jou naaste handelaar, kry vir jou so product, voor die pawpaw die fan strike, en lees ook die volledige artikel in die December maand uitgawe van Wildcat.